Soos genoem, gesels ek vanoggend met Dr. Johnny van der Merwe, 'n ou bekende gesigie by ons. Johnny, welkom by Grootplaas. Ag, baie dankie, altyd lekker om saam met julle te kan gesels. Dit is. Ons gaan sommer met die deur in die huis val. Kom ons begin vanoggend met die fokus op lewende hawe en vleispryse. Ja, baie interessant gewees. Vleispryse het wel bietjie, as ons by beestvleispryse daar kan begin. Ons het gesien dat daar wel so 'n bietjie druk was, veral op speenkalfpryse. Ons is nou verby die periode waar voerkrale natuurlik inkoop vir die December mark, of hulle geruime tydjie verby dit. Pryse wat hier na R37 per kilogram geval het vir 'n nasionale gemiddelde prys. Ons het gesien agter die afgelope week het hy gestabiliseer hier by R37.13 per kilogram. En ons verwag dat hy moontlik klein bietjie weer kan begin optel, as ook slagpryse wat dalk so bietjie kan optel soos ons na die December mark te beweeg en ons weer bietjie hoër vraag in die markte kan sien wat dalk weer bietjie goeie nuus is vir ons produsente daar buite. Die slagpryse wat net so bo die R60 per kilogram merk verhandel as ons na die A23 slagpryse kyk. Vir die skaapvleisbedryf het ons egter die afgelope maand of so was daar baie druk op skaapvleispryse, produsente wat bietjie onder druk gekom het, pryse wat van 'n geweldige hoë vlak af afbeweeg het. En ons het so laag soos R82 op 'n tyd vir so omtrent so 3 weke of so terug het hy so laag in sekere areas natuurlik gedaal. Intussen het ons gesien die nuutste statistieke wat uitgekom het is dat ons gestabiliseer het en ons ek dink ons kan weer 'n bietjie kop optel. Ja, daar daar weer 'n bietjie lewe is in die skaapvleismark daai prys het hier na R88 per kilogram alreeds opwaarts beweeg het. Ons verwag soos ons natuurlik kersies toe beweeg dat hy op 'n hoër vlak kan bly. Ongelukkig het die stoorlampryse gestabiliseer hier rondom R41 per kilogram en ons verwag dat hy dalk sywaarts kan beweeg. Ek sien nie nou enige vraag wat na hierdie markte gaan kom nie. So ek hoop dat hy so op die R41 merk kan bly, maar soos ons na die nuwe jaar toe beweeg, kan hy prys dalk nader aan R40 of onder die R40 merk ook beweeg. Ons het 'n baie interessante verwikkeling in die varkvleisbedryf. Daai pryse wat geweldig gestyg het die afgelope 6 weke, 8 weke. En ek dink dit kan tot 'n mate toegeskryf word aan seisonale tendense, plaaslike tendense waar daai prys na amper R33 reeds vir sekere lyne opwaarts gedruk het. Maar wat ons ook gesien het is dat internasionaal sien ons dat pryse op 'n baie hoër vlak is. Ek dink dit kan toegeskryf word aan China wat baie van hulle kuddes moes uitslag, baie laer aanbod wêreldwyd en daai pryse wat tussen 60 internasionale pryse en ons invoerpariteitspryse wat tussen 60 en 75% hoër is as laas jaar dieselfde tyd en daai pryse wat is op 'n hoër vlak kan bly vir nou. Hoendervleispryse bly hier rondom die tussen R31 en R32 steeds goeie vraag waar daai pryse druk op 'n hoër vlak hou. En dan as ons bietjie oor beweeg na bokpryse, bok het redelik pryse gehandhaaf die afgelope week, maar ek dink ons kan wel sien dat daai prys hier in die einde van die maand November, einde November dalk so klein bietjie opwaarts beweeg, maar ek sien nie nou enige wonderwerke of fireworks as ek Engelse woord kan gebruik in die bokvleisbedryf nie. Nou baie interessant is wolpryse, ons nou nie 'n wol veiling laasweek gehad nie, maar die pryse wat dis is so bietjie onder druk is tans, maar in Australië het ons gesien dat pryse met ongeveer 3% gedaal het en weer eens ons kyk na internasionale faktore. Die globale ekonomiese resessie wat 'n groot negatiewe rol op vraag het en dis ook 'n wolpryse bietjie afwaarts druk en dan het ons hierdie COVID inperkings in China wat hulle baie analiste het gedink ons hulle dit gaan afgestel word en China se vraag wat weer sterk gaan optel, maar oor die naweek het hulle afgekondig dat hulle sterk regulasies steeds in plek gaan hou wat dis kan beteken dat ek dink nie daai vraag gaan regtig terugkom na die mark toe nie wat pryse wel dis bietjie verder onder druk kan hou. Wel, dis nou die swaar een vleis. Kom ons spring oor na varsprodukte. Wat sien iets daar? Ja, baie interessant en baie goeie nuus vir veral vir die aardappelboere op die oomblik wat onder baie druk verkeer in terme van hulle winsgewendheid. Daai prys wat redelik sterk opwaarts beweeg het. Ek dink 28% die laaste week net opwaarts gebeweeg het na omtrent R45 per 10 kg sakkie na nasionale gemiddelde prys toe. En ons het heidaglik bo die prys van laas jaar in beweeg, ongeveer 18% hoër as laas jaar dieselfde tyd, wat natuurlik goeie nuus is vir ons produsente.
Ek voel echter, dit is korttermyn stygings. Ons het beter vraag gesien die afgelope week op die markte, maar volumes wat steeds relatief hoog is, en ek dink dit kan pryse dalk bietjie onder druk hou vir die volgende 2-3 maande, wat vir ons wys pryse kan dalk nader eerder aan die R30 merk verhandel, as ons na die volumes ook kyk. Tomatiepryse het lekker sterk weer opgetel, soos bo die R10 merk weer, volumes wat wel gedaal het, en ek dink, met die weer, met die reën wat ons nou gehad het, het dit natuurlijk 'n direkte impak op die tomatie aanbod naar die markte toe, en ek dink die prys wat in November wel so'n bietjie onder druk kan bly, maar ek dink December kan ons weer bietjie hoër pryse sien. Baie interessant is hoe na die eie bedrijf toe kyk. Ek weet eie, ek het al baie daar gepraat, eie wat 240% hoër is as laas jaar dieselfde tyd. En soos een bietjie dieper gaan delf in dit, dit is vooral die wit en die bruin eie prijse. Wit eie prijse wat ongeveer 300% hoër is as laas jaar die tyd. En bruin eie ook 220 min of meer. So het is die variëteite wat die prijse, die gemiddelde prijs natuurlijk so hoog hou. Rooi eie prijse is so 26% laer, baie interessant genoeg as laas jaar dieselfde tyd, en ek dink is maar volumes wat op 'n hoër vlak natuurlijk bly, en ek dink ons kan met die hoë volumes pryse met die lae volumes kan pryse op 'n hoër vlak bly. Wortelpryse het so klein bietjie gedaal, maar ons verwag dat hy 'n baie sterk vlak in December gaan bereik as gevolg van goeie vraag wat ons tradisioneel in hierdie markte dan sien. Ja. Ons gaan nou 'n bietjie verder gesels, ons moet net gou breek vir advertensie. Bly gerus daar, ons is nou terug. Soos genoem, gesels ek met Dr. Johnny van der Merwe van AIM Trends, en ons geef hier die inligting wat jy vanoggend nodig het, rakende die markte en sommer net wat aangaan in die markte. Johnny, ons het nou oor varsprodukte gepraat, maar wat kan boere van graan en oliepryse verwag, te midde steeds alles wat in die wêreld aangaan? Ja, dit is baie interessant. Ons het baie wisselvalligheid in die graanbedrijf gesien. Pryse wat baie sensitief steeds maar is, natuurlijk vir internationale nuus wat uitkom, en soos Putin natuurlijk nuwe afkondigings in die markte maak, en die Chinese mark ook natuurlijk wisselvalligheid in die markte veroorsaak, en natuurlijk weer na Noord-Amerika en Suid-Amerika. In terme van graanpryse het die afgelope week of so gesien dat pryse baie sywaarts beweeg het. Ons staan vir wit mielie tans op so vir nabymaakpryse op R5400, met geel mielies 'n bietjie laer, as ek nou reg is, R5200 ongeveer. Oor die naweek het ons wel bietjie druk op pryse gesien, en ek dink die oesdruk in Amerika het weer bietjie druk veroorsaak, maar ek dink in die graanbedrijf, as ek het nou so al vinnig moet opsom, is al twee stories wat besig is om te ontvou. Ons het 'n nabye maand story wat in plaas in Suid-Afrika moontlik 'n baie positiewe story vir markpryse is. En dan het ons bietjie 'n leweringsmaandprys, Mei maand, Junie maand, Julie maandpryse, waar die gevoel is dat daar so bietjie druk op pryse kan begin kom. En dit is gewoonlik die markepryse of die markte waar boere se pryse vastgemaak word. So ek dink strategie met jou bemarker is dis noodsaaklik vir die komende seisoen om seker te maak jy trek voordeel uit die huidige pryse. Maar ek dink mens moet ook nie te vinnig nou markstrategie gaan of pryse gaan vastmaak nie. Ek dink as potensiaal laat pryse nog op 'n hoër vlak kan bly tot en met die einde van die jaar, vroeg volgende jaar. Hoekom ek so sê is, ons voer geweldig baie uit plaaslik van ons plaaslike mielies en sojabone, en ons kan dus moontlik plaaslik in 'n tekort in hardloop, wat beteken ons plaaslike pryse kan op 'n hoër vlak bly. Ek dink, ja, Noord-Amerika se oes lyk redelik goed, daar kom bietjie oesdruk van daar af, maar ek dink die fokus skuif nou na Suid-Amerika toe, hulle aanplantings wat redelik goed vorder, as hulle wel bietjie droogte toestande gaan kry nou binne die volgende maand of so, kan dit hulle oesproses bietjie belemmer, en dalk voorraadvlakke wat steeds op 'n geweldige knap basis is, negatief beïnvloed natuurlijk. Ek het ook vroeër genoem, as China kan weer sterk, moontlik, die verwagting was dat China weer sterk terug na die markte kon gekom het, weer uitvoere wat begin vloei het, maar die feit dat hulle COVID-regulasies
nie regtig gaan opskort nie, kan beteken dat ons laer vraag ook van hulle dan kan sien, wat natuurlijk pryse verder negatief kan beïnvloed, soos ons na leweringsmaande toe beweeg. Ja, in termen van die Rusland, ek weet, Rusland het afgekondig, hulle gaan uit die handelsooreenkomst uittree tussen die Oekraïne, en dit het weer pryse baie laat bokspring, en maar hulle is weer tussen in die verhouding in, of in die ooreenkomst in, wat weer pryse gestabiliseer het, maar ek denk, hoe meer wisselvalligheid van Rusland af gaan kom, hoe minder gaan die markte reageer teenoor hierdie pryse. Maar ek denk as verseker baie potentiaal of baie moontlikhede om pryse te gaan vasmaak vir produsente oor die komende seisoen. En dan plaaslik die rand het wel hier by die 18 rand merk gebly. Hy kom bietjie af op die oomblik. Ek denk as bietjie sterkte die dollar wat dalk so bietjie krag verloor en die rand wat so bietjie sterkte kry natuurlik wat ook natuurlik ons pariteitspryse so bietjie gaan afwaarts druk. Ek denk hier daar's baie afwaarts potensiaal nie omdat daar so lae voorraadvlakke tans in die wêreld is. En ja, ek dink dit kan pryse oor die kort termyn dis op 'n hoër vlak hou. As jy moet sê, wat is die top dreigende faktor wat jy dink boere in gedagte moet neem, kom ons sê in hierdie volgende vir hierdie volgende komende rukkie wat op pad is? Ja, ek denk natuurlijk, soos die weer, allemaal kyk nou die weer, en die weer is natuurlijk plaaslik, het is natuurlijk die heel eerste ding wat ons moet gaan kyk, maak seker, jy kry tenminste die oes in die grond, of uit die grond hopelik, as ons na mei maand en juni maand te beweeg, ek denk al gaan bietjie vroeger aanplantings wees, die weervoorskattings, vooruitskattings is, dat ons natter 2020 gaan hê en dalk bietjie droër later seisoen kan hê. So ek dink meeste aanplantings gaan dalk bietjie vroeër wees as ek so moet dink aan, maar ek dink seker maak jy kry jou produksie in die grond en ons redelik ons insette gaan nie nou meer is nie nou meer 'n groot faktor in terme van winsgewendheid nie, maar ek dink ja, so ek dink plaaslik moet ons na die weer kyk en maak seker jy kry dit in die grond en dan ek dink markstrategie is natuurlik belangrik. Dit ja, so ek dink plaaslik gaan ons voordeel moet trek uit die volgende 2-3 maande se pryse en dan natuurlik gaan kyk na Brazil se oes. Die een faktor dink ek is hoe groot Brazil se oes gaan wees, of Suid-Amerika oor die algemeen se oes gaan wees. As dit 'n groter oes is as wat ons verwag het, kan pryse wel bietjie afkom, maar as hulle die El Nino kry en ons bietjie laer swakker weers vooruitskattings daarso en ons kry weer bietjie terugtrekking in hulle opbrengste, kan ons wel sien dat pryse verder kan opwaarts beweeg. So ek dink Brazil is nou die een faktor wat ons wel in ag moet hou. Johnny, soos altyd is te voorreg. Dankie vir jou kennis en hou die markte verder dop. Baie dankie Mia, lekker dag vir julle.